Goeiedag en baie welkom weer eens by ons oordenkings. Dankie dat jy ingeskakel het. Ons is hierdie week besig om te praat oor my en jou verhouding met God en hoe ons kan werk en kan bou in hierdie verhouding met die Here, want hierdie is seker een van die belangrikste verhoudings in ons lewens. Onthou, dit is jou verhouding met die Here wat jou hemel toe vat. Nou, ek wil vandag vir jou 'n gedeelte lees en ons gaan vandag so 'n bietjie praat oor God wat my en jou rots is. En ons het hierdie verhouding met God so nodig, want hy is die rots van ons lewens. Kom ons lees 'n gedeelte saam in 2 Korintiërs 1 vers 20. Hy is die bewys dat God getrou is. Christus sê nooit een ding en doen dan iets anders nie. Hy maak al God se beloftes in die Bybel waar. Hierop kan ons almal net ja en amen sê of hoe. En wanneer ons dit doen, word God se naam groot gemaak. Hierdie gedeelte sê dat elke belofte in die Bybel is ja en is amen in Jesus Christus. Hy is die waarmaker van God se woord. Hy is die een waarop ons ons lewens kan bou. En ek dink is so belangrik om Jesus, om God die Vader jou rots te maak. Ons moet op iets bou. Ons wil ons verhouding bou op hierdie beloftes in die woord. Ons wil ons verhouding bou op Jesus Christus. Dawid skryf het so baie in die psalms. Hy sê, God is my anker, hy is my veilige vesting, hy is my rots. En hoe wonderlik is dit nie om ons verhouding elke dag op Jesus te kan bou nie. En sodoende, as ons verhouding bou op Jesus en hy is ons rots, kan ons bou aan 'n sterk verhouding met die Here, met sterk fondasies. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie dat ons verhouding kan bou met Jesus. Ons wil ons verhouding bou op die rots. En dankie dat Jesus Christus die waarmaker is van elke belofte. Elke belofte is ja en amen in Jesus. Dankie daarvoor, Here. Dankie dat U ons rots is en dankie dat ons kan bou op hierdie rots 'n sterk verhouding met sterk fondasies. Is my gebed in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het. Geniet jou dag verder. Sterkte. Sien mekaar weer. Totsiens.